be? Hi, my name's Mr. Powell. I'm the head of design at Krugersdorp High, and I think Valentine's Day is all about caring for those around you and the things around us, much like this fern or this brick pillar. Everything has an emotion and a feeling, and here at Krugersdorp High, we like to give off those emotions and feelings to any and everyone, and that's why we care. So care on Valentine's Day. Valentynsdag is om lief te hê en liefde te wys en om vir mense te laat weet jy gee om en dit te wys, nie net deur geskenkies nie, maar ook om vir hulle dade te wys en nie net deur diergoed te koop byvoorbeeld of diergoed te gaan doen nie, maar ook net om 'n piknik te gaan hou en om tyd saam te spandeer saam jou geliefdes. Dis nie noodwendig net tussen jou en jou man nie, dis partykeer ook tussen jou en jou kinders. Ah, let's love each other. Valentine's Day is not only for a man and a woman, it's for everybody. Let's love each other, guys. Love you. Sê jy dit is wat jy voel. Want soos byvoorbeeld jy voel dit vir 'n maatjie of 'n ouetjie. Okay. 'n ouetjie. Dit is iets wanneer jy dink iemand is oulik en jy wil hom beter leer ken of so. Okay. En dink julle liefde is net vir 'n ouetjie of 'n meisie waarvan jy hou, of dink jy liefde is? Nee, soos vir vriende en vriendinne ook. Okay. Is julle lief vir julle vriende en vriendinne? Ja. Laat ek dink. Wat doen julle gewoonlik op Valentynsdag? Soos jy ruil geskenkies uit en so. Wat 'n geskenkie het jy laas jaar gekry? Ek het 'n beetjie gekry. Okay. Ek het 'n chocolate by my vriendin gekry. Dis lekker. Ja. En julle maale, doen julle maale ietsie spesiaal vir Valentynsdag? Nee, nie regtig nie. My pa sal vir my ma blomme koop so. My pa sal vir my en my sussie 'n teddy en soos byvoorbeeld nou jou chocolates of so en vir my ma chocolates en blomme. Okay. Hoekom dink julle kry mens chocolates vir Valentynsdag? Is dink julle chocolates is goed vir jou hart? Okay. En het julle boeties en sissies? Ja, ek het een sussie. Okay. Het jy vir jou sussie al 'n geskenkie gekry vir Valentynsdag môre? Nee. Nog nie? Nee, nee. Fyn. Okay. So, tel vir my, wat is liefde? Liefde is iets bijzonders. Ek hou daarvan om van meisies lief te wees. Dit is mooi. Vooral as dit iemand baie mooi is, ja. Is daar iemand spesifiek waarvan jy hou? Ja, Wat is haar naam? Tenelda Vega. Het jy vir haar blommetjies gebring? Ek is van plan van môre. Ek het papa gevra dat ek my chocolate gaan koop vir haar. So ja, so môre gaan ek vir haar ietsie gee. Okay. Hou jy van lief vir Valentynsdag? Nee, net by my mom. Okay. Wat se chocolate jy gekry? Maar net 'n klein chocolate. Net 'n klein chocolate en jy? Nee, ek dink is 'n chocolate met so 'n popping candy. Popping candy. Is dit jou favourite? Ja. Okay. Maar behalwe my broer het alles lief. Jy het chocolate gekry. Dink julle julle gaan ietsie spesiaals kry in julle kosblikke vir Valentynsdag? Wel, hopelik. Wat? Gee my antwoord. Antwoord hom, sê hallo. Antwoord. Hallo. Ek dink hulle het vir jou geskrik. Wat dink jy gaan jy kry in jou kosblik vir Valentynsdag? Ja, die chocolate en 'n bietjie met 'n briefie. Okay. Vertel vir my, wat is liefde? Liefde is 'n ding waar jy van iemand hou en jy wil vir hulle sorg en hulle spesiaal vir jou. Okay. Liefde is, ek weet nie presies om dit te sê nie. Ek wil sê jy hou nou van iemand en maar met liefde en almal, as daar soos, daar's een tannie wat dit al geskryf het, waar daar nie liefde is, is daar nie lewe nie. Maar baie mense moet liefde hê, want ek dink almal soos, ja, ek weet nie presies nie. Hoekom dink jy vier ons Valentynsdag? Vir liefde en uit te vind van wie jy hou van jou en hou iemand van jou en alles soos dit. Ja, ek stem ook saam. Maar wat vir my lekker is van Valentynsdag is al die goeders wat jy kry.